Moet my tog nie in u toorn bly straf nie, Here, en my langer in u gramskap tugtig nie. U pyle het my getref. U hand lê swaar op my. Deur u toorn is daar nie meer 'n gesonde plek aan my liggaam nie. Deur my sonde is daar nie meer 'n heel plek aan my lyf nie. Ja, my ongeregtighede het my oorweldig, soos 'n las wat vir my te swaar is. My wonde stink en sweer, en dit deur my eie dwaasheid. Ek is krom en in mekaar getrek. Ek loop die hele dag en treur, want my lyf brand van die koors en daar is nie meer 'n gesonde plek aan my liggaam nie. Ek is gedaan en heeltemal platgeslaan. My hart jaag en ek brul van die pyn. U weet waarna ek smag, Here. My gesmeek is vir U geen geheim nie. My hart jaag, my krag het ingegee. Ek kan nie eers meer sien nie. My siekte hou van my familie en my vriende ver van my af, en my bure kom nie naby my nie. Die wat my lewe soek, stel vir my strikke. Die wat daarop uit is om my kwaad aan te doen, praat al klaar van my ondergang. Die hele dag deur dink hulle vals beskuldigings teen my uit. Maar ek hou my doof. Ek hoor niks. Ek hou my stom. Ek maak my mond nie oop nie. Ek het geword soos 'n man wat niks hoor nie en wat niks het om te antwoord nie. Ek vertrou op U, Here. U sal antwoord, Here my God. Ek vra U, moenie dat hulle hulle verlustig in my leed en hulle groot hou as die lyding vir my te veel word nie. Ek kan dit byna nie meer uithou nie. Ek is nooit sonder pyn nie. Ek bely my ongeregtigheid. My sonde kwel my. My vyande is vol lewenskrag en daar is so baie wat my sonder rede haat, wat my kwaad vergoed vir geld en teen my is omdat ek die goeie najaag. Moet my tog nie verlaat nie, Here my God. Moenie ver van my af bly nie. Maak tog gou om my te help, Here my redder.